Tsinya ya serapa sa diphoofolo ke yona e bakileng gore dinkwe di ne di fukutsega hanyane hanyane Afrika. Kontinenteng eo kileng tsa sasanka ka bongata bo boholo. Namibia het een van die grootste jagluiperbevolkings, maar baie van die diere word voor die voet geskiet wanneer hulle jag maak op boere se kleinvee wat maklike prooi is. En in Suid-Afrika bedreig te veel teelprogramme in aanhouding die integriteit van die genpool. But there are some new initiatives, such as Cheetah Friendly meat and relocation projects which remove unwelcome cheetah to other areas and even compensate farmers for the cats. There's still one problem though, a lack of cheetah friendly habitat. Jagluiperds, die vinnigste soogdiere op land, is gewikkeld in 'n wedloop om oorlewing. 'N wedloop teen tyd. En privaat grondeienaars in Suidelike Afrika speel 'n belangrike rol in die voortbestaan van die katte. Hulle het wyd verspreid voortgekom, van die suidelike punt van Afrika reg oor die Arabiese skiereiland tot in Asië. Teen die einde van die 18de eeu was daar 'n geskatte 100.000, maar huidiglik is daar slegs 'n geraamde 7500 van die katte, waarvan net 'n handjievol in Iran gevind word. Maar ons kan nie seker wees van al hierdie syfers en getalle nie, want basies is dit ramings en skattings. Op hierdie stadium weet ons nie hoeveel jagluiperds daar in die hele Afrika oor is nie. Volgens die International Union for Conservation of Nature is die uurglas vir jagluiperds besig om leeg te loop. Dit nieteenstaande die feit dat hulle maklik aandeel onder natuurlike omstandighede. Maar die mens is besig om meer en meer habitatte vir die spikkelkatte ontoeganklik te maak. Die aanname is dat vrylopende jagluiperds in Suidelike Afrika grootendeels tot formele bewaringsgebiede beperk is. Maar is daar nog plekke waar die katte in vrede leef met die mens? Namibia, 'n land waar afstande nie in kilos gemeet word nie, maar duisende kilos. En met sy groot oop vlakte is dit ook nie verbasend dat die grootste hoeveelheid van jagluiperds in die wêreld hier voorkom nie. Namibia het 30% van die totale wêreldbevolking van jagluiperds. En van die sowat 2200 tot 3500 gespikkelde katte in die land word 95% op privaat grond gevind. Die volmaakte resep vir konflik met veeboere. Boere het voor 'n keuse gestaan. Of hulle kan die jagluiperds laat lewe en finansiële ondergang in die gesig staar, of hulle moes hulle verwyder. Veeboere in Namibia is verantwoordelik vir sowat 13% van die land se inkomste, maar meer as 70% van die bevolking is afhanklik van landbou vir 'n bestaan. Die vraag is of die landse boere verkwale kan word omdat hulle hulle kuddes beskerm teen roofdiere. In 1990 begin Dr. Laurie Marker met 'n veldtog om die uitroei van jagluiperds op privaat grond onder beheer te bring. Haar oplossing lê in 'n doelgerig geteelde ras, die Anatoliese herdershonde. Kleinveeboere byt moeilik aan haar voorstelle en Laurie kry te doen met 'n gemeenskap wat eerder predatoore sal vernietig as om alternatiewe metodes van veebeskerming te ondersoek. Suksese is beperk en gedurende die eerste paar jaar neem die getalle van jagluiperds in Namibië stelselmatig af. Maar toe kom daar 'n ommeswaai. Die Anatoliese herdershonde se goeie naam loop hulle vooruit en die Cheetah Conservation Fund of CCF begin Anatole teel wat aan kleinveeboere verskaf word. Een van die Anatoliese herdershonde vallig besig om geboorte te gee in 'n werpsel. 1, 2, 3, 4, 5. En hy is nog op pad, hy is nog besig. Die sukses van die honde spreek van self. Waar hulle gebruik word om troppe kleinvee op te pas, is daar 'n 90% afname in verliese. Maar Namibiese beesboere staar ander uitdagings in die gesig. Sowat 85% van alle Namibiese beesvleis word uitgevoer. Die verlies van 'n enkele kalf kan lei tot groot skade en vir verskeie boere lê die oplossing daarin om jagluiperds van kant te maak. Kijk, when it comes to farmers, is it an option to shoot cheetahs? Will they actually get off your property if you start shooting them? Unfortunately, no, it's not a good solution. If you have a territorial male and he's holding down a territory on your farm, then he's actually going to be excluding males from other territories close by. So if you were to remove him, then you're actually going to have all those other males in the surrounding area vying for that one territory. So if one of those happens to be a livestock killer, then you could actually end up with a worse problem than you started with. A deurbraak kom
toe Namibiese boere begin instem om jagluiperds eerder te vang as om hulle dood te skiet. Maar spasie bly 'n probleem. Daar word gesoek na areas om hulle los te laat. Maar veilige, beskikbare habitatte vir jagluiperds in Namibië is reeds versadig met vrylopendes. Een van die oplossings is om die katte in gevangenskap aan te hou. En vir die doel skaf CCF duisende hektare grond aan, waar net meer as 80 jagluiperds gehuisves word. Laurie se harde werk word beloon, en Johan Brits, 'n beesboer van die Otjiwarongo-distrik, was van die eerstes wat erken het dat jagluiperd-vriendelike boerdrymetodes nie slegs die predatore help bewaar nie, maar dat dit ook tot voordeel van sy veekuddes is. As jy jou bestuur reg het en jy doen 'n paar goedjies, dan is cheetahs eintlik nie so moeilik om jy saam te boer nie. Dis eintlik een van die makliker goeters. Daar is 'n paar goed wat jy moet doen en wat jy in plek moet hê. Jy kyk maar na jou kalftye, kyk wat se koeie is. Dragtig haal hulle betyds uit sodat jy kan weet wanneer die geboorte is, want dis wanneer ons verliese het. Is maar net, jy weet, daai koei wat nou gaan om te gaan kalf. In die kalfie nog wegsteek in die veld en so, en jy wil dit verhoed. Maar eintlik is doodgewone goeie bestuurspraktyke, beesbestuurspraktyke, ja. Kan vir jou groot gedeelte van jou konflik met luiperds en jagluiperds kan dit vir jou spaar. Jy moet self die vraag afvra, dis wat ek maar altyd sê, jy weet, hoeveel tyd spandeer jy om hierdie roofdiere te soek en te jag en van ontslae te raak? Of is dit makliker om jou bestuur 'n bietjie aan te pas? As motivering vir boere om jagluiperdvriendelik te boer, stel CCF 'n nuwe gradering bekend. Een van die inisiatiewe waarby CCF betrokke is hier in Namibia, is Cheetah Country Beef. Nou, wat dit behels, is die feit dat beesboere finansieel vergoed sal word vir die feit dat hulle nie jagluiperds en ander predatore jag nie. As hulle premie op hulle vleis geplaas word en 'n konsensieuse verbruiker, sal hulle bereid wees om daai premie te betaal. Verbruikersgedrewe verskuiwing van jagluiperdbeheer na lewende hawe beskerming het tot die gevolg dat die getal jagluiperds buite formele bewaringsgebiede in Namibië nou meer is as wat dit in 1926 was, toe die eerste sensus van die katte gedoen is. In Suid-Afrika lyk die prentjie anders en jagluiperds word nie as bedreig beskou nie. Dit is as gevolg daarvan dat die roofdiere in groot getalle in gevangenskap geteel word. En van Dijk van de Wild is een van die mense wat 'n deurslaggewende rol gespeel het in bewusmaking van die uitdagings wat jagluiperds in die gesig staar. Why would people want to breed cheetahs in captivity? I think in the long run it's going to fall back on the captive breeders to keep the cheetah going. It's a very endangered species, the same with the wild dog, and I think to keep the cheetah lines going it's going to lean heavily on the captive breeders. Alhoewel uitstekende rekords by die wild gehou word, is dit nie die geval by alle teelers nie. En een van die gevare is dat jagluiperd sowat 16000 jaar gelede deur 'n genetiese bottelnek gegaan het en inteling hou daadwerklike gevare in. Omdat hulle redelik vinnig reproduseer en hulle het 'n hele groot aantal kleintjies op 'n slag. As hierdie toegelaat word om in te teel, kry mens dikwels probleme. Mens kry probleme met die tande. Daar kan natuurlik ander goed wees ook, soos reproduksieprobleme en moontlik immuniteitsprobleme. Dion Silje van die Endangered Wildlife Trust voel dat gevangenskapgeteelde jagluiperds 'n uitsluitlike rol in bewusmaking van hulle bewaringsstatus speel. Om jagluiperds in gevangenskap te teel en om te dink jy gaan hulle vrylaat om die populasie te help, is regtig nie die oplossing nie. Daar is nie habitat in Suid-Afrika om jagluiperds vry te laat nie. Daar waar jagluiperds voorkom, is daar jagluiperds en ons kan nie die geteelde jagluiperds laat vrylaat daar nie. Suid-Afrika het uitstekende omgewingswetgewing, maar dikwels ontbreek die mannekrag om dit toe te pas. En vrylopende jagluiperds word as gevangenskapgeteelde katte in die handelsnetwerk te koop aangebied. A lot of these breeders don't necessarily want to be regulated, because that's going to impact on their businesses.
I think it can be done, yes. I think it's going to have to be done through legislation, firstly. Perhaps making it compulsory that before any cheetah can be traded, that you have to have a genetic certificate with that cheetah proving its parentage. I think one of the other ways to do it is by general public awareness. A lot of these breeding centres are being financially supported by the public, who are going in there and stroking animals and petting them and going for weekends for entertainment. So I think if the general public were asking more informed questions around why these carnivores are in cages, why are you keeping them, why are you breeding them, what are you doing with them, I think that's also a good step forward in trying to get some kind of control over the haphazard breeding. Met die dat die waarde wat geteelde jagluiperds huidiglik vir die spesie inhou bevraagteken word, het die EWT gekyk na wyses waarop historiese jagluiperd habitatte in Suid-Afrika vir die katte behoue kan bly. Die uitdaging lê in die feit dat meer as 72% van alle grond wat uitsluitlik vir wild beskikbaar is, in privaat besit is. Maar studies het gewys dat die impak wat die katte op wild het, relatief klein is. Jagluiperds op wildplase is nie vir ons regtig so 'n groot issue nie. Hulle loopgebiede wat ons ondervind het uit navorsing is dat hulle oor 70.000 hektaar gebruik. Die gemiddelde plaasgrootte, wildplaasgrootte is so 1500 hektaar. So 'n koalisie van mannetjies gaan min of meer oor so 40 plase beweeg, wat die impak op daai spesifieke plaas bitter min gaan maak. Hy mag miskien vir 2 of 3 weke 'n jaar op 'n spesifieke 1500 hektaar plaas wees, maar gewoonlik beweeg hy daaroor. Die impak is bitter min, en daar is gewoonlik so 40 boere wat op een of groep jagluiperds se verliese moet dra. Maar 'n jagluiperd wat in die verkeerde kampe land, kan skade ten bedrae van miljoene rande aanrig. 'n Goue wildebees soos hierdie kan tussen 600.000 tot 900.000 rand op veiling haal. Om bokke soos die te beskerm teen alle predatore, word voorsorgmaatreëls op die plaas Shoshaloza van Johan Kronje getref. Ons doen met hierdie heining omdat ons so span is, ons het dierwild binnekant. So ek dink vir die letterse heining onder is maar om die varke uit te hou, laat hulle nou nie 'n gat onderdeur maak en dan se predator deur nie. Dan het ons die blokkies onder aangesit vir kleiner predatore soos jakkals en rooi katte om hulle uit te hou. En soos julle kan sien, ons heining is redelik styf gespan en naby mekaar, dis maar om die goed uit te hou en ons het geletterseer tot bo. Jagluiperds wat deur die plaas beweeg, word nie geplan nie. Kyk, ons as hy deur die plaas loop, sal ons hom maar los laat hy gaan. Kyk, as hy nou 'n rooi bokkie vang, is maar een van daai dinge, ons los hom maar. Maar as ons hom in 'n kamp kry, sal ons verder stappe neem en hom probeer verwyder uit die kamp uit en van die plaas af ook. Die rol wat boere in die bewaring van jagluiperds in Suid-Afrika speel, is van ontsaglike waarde. Veral as dit in ag geneem word dat die voortbestaan van die oorgrote meerderheid van die totale jagluiperdbevolking afhanklik is van die welwillendheid van privaat grondeienaars. Die batana tse ba batse hang tsena di tshwanetse ho atafala. Re tshepa hore hona ho tla thusa hore di siketsa dimela.